Dis die 10de April. Dinsdagmôre. So 8:30 se kant en ons is op pad. Ons verlaat Mansa vanmôre. Op pad terug na Lusaka toe, van Lusaka af Livingston toe. Dis die plan vir die dag. Ons ry vandag. Ons kyk maar waar kom ons uit. Dis oor die 700 km, 780 km Lusaka toe. So hoogs onwaarskynlik dat ons Lusaka sal haal teen son onder en dit is nie 'n plesier om in die donker op hierdie paai te wees nie. So ons gaan maar slaapplek soek langs die pad en môre dan Lusaka haal. Kyk wat ons daar kan doen, kyk of ons die groepie daar by mekaar kan kry, indien nie, dan gaan ons verby. Livingston. Ja, so dit is die plan. Voor ons is die Mutende 7de dag Adventiste Kerk. Net om julle 'n idee te gee. Groot gemeente. Hier is verskeie kerke hierso in. So hier voordraai ons regs en dan vat ons die D94. Daar's 'n meer so 60 km hier vandaan af wat ons vinnige draai wil by maak en dan wat ons die pad Lusaka toe. Ja. Mansa, die gedeelte van Mansa is Mutende. En dis die Mutende Combined School wat ons net verby is. Mooi blou geverf. En ja. Dan wat ons die pad. Die pad is daarom nie te slegte pad nie. Hier en daar is daar 'n slaggat of 3 veral op hierdie stukkie pad. En dan die pad wat ons dan vat, gaan ry ons deur die moeras van die meer wat ons wil gaan besoek. En daai gedeelte is seker so 30-40 km wat bitterlik sleg is omdat die water, die klammigheid van die moeras het maar daai pad beskadig. So maar andersins die paaie is goed en ons kan nie daaroor kla nie. Ons gaan nou eers gou 'n bietjie tol betaal want dit moet ook gedoen word om die paaie in stand te hou wat nie gedoen word nie. So ja, is maar moeilik. Dit korrupsie het maar sy vingers hier ook. Dis nie net in Suid-Afrika waar dit tot niet gaan nie. 70 Adventiste Kerk. Ja, dan was dit maar 5 of 6 gekry. Ja, op hierdie stukkie pad van 60 km. So ons gaan gou 'n bietjie net vanaf vir die keiser gee wat aan die keiser toe kom. Nie binge toll station. Ons moet dink kry. So ons gaan nou gou 'n stukkie betaal. Dis net te sê as ek my hande nou op geld kan lê. Oggend hierso. 20 kwacha, so gelykstaande amper R20, net so onder die R20. Dis nie te bad nie. Nee, maar nou daar, jy betaal so gereeld, dis 'n hele probleem. So van hier tot in Lusaka kos dit ons gemiddeld so 100 kwacha om deur al die tolhekke te gaan. Ons is nou afgedraai het op pad na Lusaka toe. En toe besluit ons ry net gou 'n paar kilometer aan want die Banguelo meer lê hierso. Dit is die meer se vloedvlakte wat ons nou die dag oorgery het. Ons daai lang brug oorgery het wat ons net nou weer sal oorry. Toe nog ons wil net vanaand kyk hoe lyk dit hier by die meer. En ja, so die meer is nou net hier voor ons agter die koppie. En ons het net vanaand
net vannacht kom loer. Dan kan ons sê ons was hier ook geweest. Interessant. Die mere. Voor ons. Wat een voorreg, hier in die noorde van van Zambië. Een meer. Actually, is een paar mere hier zo. Amfibische slootgraaf. Wauw. Ons gaan luister of ons gesprek kan aanknoop. Hier met van die manne. Ja.
is die brug. Makuku brug. Hier in die middel van die vlei lande.